Sy was 'n ou tannie, vol liefde. Sy het almal probeer help. Maak nie saak blank, nie blank. Sy het 'n hartjie vir almal gehad. Maak nie saak of sy jou geken het of nie geken het nie. En sy was baie godsdienstig. Daai vrou het naby die Here gelewe, regtig. Sy het altyd vir my gesê: "My kind, ek weet hoe gaan ek eendag doodgaan. Al my hele familie is uitgemoor. Ek is volgende." Ons kon nie sien of haar motor hier is nie. Ek het 2, 3 keer hier gedraai, maar ek het nooit alleen gekom nie, want ek was te bang. Want in die eerste plek in die aand, sy het baie keer nat gemaak en dan, dit is vir my te ruig hierso. 'n Mens weet nooit wat sit agter wat se bos nie. En die laaste boodskap wat sy vir my gestuur het: "So be it." En al wat sy vir my toe gesê het, "Lekker slaap, en see you later, alligator." Dis al. Dis die laaste boodskap wat ek van haar gehad het. Hierdie was vir my 'n baie groot skok. Ek het 2 jaar terug my eie ma verloor. Ook deur tragiese gebeurtenisse, maar ek was besig om dit te verwerk. Toe kom sy. Ek het vir die speurders gevra, nou hoe is dit moontlik dat 'n persoon wat 'n moord gepleeg het, op die ou einde kan gaan getuig? Toe sê 'n persoon vir my, die verdagte sê, die ding op sy skouer pla. En ek weet tannie Ina het gesê, die dag as iemand haar leed aangedoen het, of beplan om 'n leed aan te doen, sal sy sorg dat daai persoon deur haarself gery word. Daai ou se gewete gaan hom pla tot die dag van sy dood.